Nou ons praat baie die afgelope tyd oor keuses. Kies waarop jy fokus, kies wat jy dink sodat dit jou ervarings kan bepaal. Maar julle moet onthou, ons sit baie keer, dan wil ons iets, die regte ding doen, maar dan faal ons en dan is ons teleurgestel, te hard op onsself. Maar jy moet weet, 95% van jou dag, 95% van jou lewe is jy spontaan in reaksie of leef jy vanuit jou onderbewussyn programme wat oor jare vasgelê is, sintuiglik, wat jy gesien het, wat jy gehoor het, ervaar het, ruik en proe en al daai tipe goed. En dit verander nie oornag nie. En ek weet, dan word ons hard op onsself, maar ek wil verander. Want almal van ons het 'n area wat ons iets wil verander. Maar ek wil vir jou sê, nee, moenie so hard op jouself wees nie. Heel eerstens moet jy eers weet, in daai area waarin jy teleurgesteld is, wat wil ek hê? Wat is die ideaal? En dan moet jy vir jou strategie kry en sê, wat gaan ek nou implementeer om te herprogrammeer? Ons kyk môre verder daarna.